Wat is die bedoeling van lent en hoe kan ek my lentereis, hoe kan ek hom inrig? Nou die bedoeling presies vanaand is een ding en een ding alleen en dit is Jesus. So ons gaan dan kyk na drie goed, baie prakties. Heel eerste gaan ons kyk na om dinge stadiger te vat. Tweedens gaan ons elkeen hierdie tyd gee vir ons geleentheid om te besin, elkeen oor ons eie lewe en om belydenis te doen van ons eie swakheid, van ons eie sonde en om dan ook uiting te gee aan hierdie soeke wat ons het na die Here. En dan laastens gaan ons kyk na 'n paar geestelike dissiplines of gewoontes wat jy miskien kan aanleer of gebruik in hierdie tyd om jou te help om meer op God te fokus, nader aan hom te beweeg en meer sensitief te wees vir sy stem in jou lewe.